Vandag gaan ons 'n bietjie kyk na gelyke en ongelyke getalle. Ek het een blokkie. Daardie een blokkie maak 'n trappie. So 1 is nie gelyk nie. Dit is 'n ongelyke getal. Kom ons kyk hoe lyk twee blokkies. Wanneer ek twee blokkies het, is dit gelyk bo. Kyk 'n bietjie na hierdie mannetjie. Hy stap op 'n gelyk oppervlakte. Hy hoef nie 'n trappie te klim nie. So 2 is 'n gelyke getal. Kom ons kyk na 3. Die getalletjie 3 maak 'n trappie. Ja, julle het reg geraai. Getalletjie 3 is 'n ongelyke getal. Die mannetjie kan nie net gelyk loop nie. Getalletjie 4, 4 blokkies, is weer 'n gelyke getal. Kom ons kyk of die mannetjie gelyk kan loop. Ja, die mannetjie loop gelyk. 4 is 'n gelyke getal. 5 maak 'n trappie, so 5 is 'n ongelyke getal. 6 is weer 'n gelyke getal, want die mannetjie loop op 'n gelyk oppervlakte. So kan ons aangaan met 7, 8, 9 en 10. Jy moet 'n bietjie jou Unifix blokkies uithaal en dit so pak. Dan gaan jy baie mooi sien, is dit 'n gelyke getal of is dit 'n ongelyke getal? Kom ons kyk net na ons blokkies. Een blokkie maak 'n trappie, so 1 is 'n ongelyke getal. Twee blokkies is gelyk. 3 maak 'n trappie, dis 'n ongelyke getal. 4 is weer bo gelyk. 5 is 'n ongelyke getal, want hy maak 'n trappie. 6 is weer 'n gelyke getal, want hy is gelyk bo. Kyk gou na die volgende. 1 is 'n ongelyke getal. 3 is 'n ongelyke getal. 5 is 'n ongelyke getal. Nou weet ons, die getalle 1, 3, 5 is ongelyke getalle. Kom ons kyk na die gelyke getalle. Getal 2 is 'n gelyke getal. Getal 4 is 'n gelyke getal. Getal 6 is 'n gelyke getal. So getal 2, 4, 6 is gelyke getalle. Kyk gou na die volgende. 1, 3, 5, 7, 9 is jou ongelyke getalle. Dit is jou getalle wat trappies maak as jy jou Unifix blokkies bou. 1, 3, 5, 7 en 9 is jou ongelyke getalle, of 'n ander woord vir ongelyke getalle is jou onewe getalle. Die getalle 2, 4, 6, 8 en 10 is jou gelyke getalle. Hulle maak nie trappies as jy jou Unifix blokkies langs mekaar sit nie. Getal 2, 4, 6, 8, 10 is jou gelyke of jou ewe getalle. Maatjies, julle moet nog met julle Unifix blokkies sulke somme doen. Bou twee blokkies langs mekaar, dan kyk jy of jou Lego mannetjie bo op hom kan loop en of hy 'n trappie moet opklim. As hy 'n trappie moet opklim, is dit 'n ongelyke getal. As hy reguit bo op al twee blokkies kan loop, dan weet jy dit is 'n gelyke getal.